Vriende, ons gaan 'n bietjie gesels oor hoe gee ons volgens die skrif. En wanneer ons deel, dan hoop ons dat dit seën jou, dit moedig jou aan, dit maak jou begeerig om ons Pa beter te leer ken en sy beginsels toe te pas en meer en meer uit Egipte uit te kom, wat dit ook al mag beteken. So ek wil begin met Jakobus 1:17. Elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe kom van bo af, van die Vader van die hemelligte, by wie daar geen afwyking of skadu van verandering is nie. Hy wat alles gemaak het, wat hou van goeie geskenke en van volmaakte gawes. Hy wat hou van gee en gee en gee en gee. En dit is wie ons Vader is. En ons wil graag sê soos die spreekwoord, Die appel val nie ver van die boom af nie. om so te kan loop, is hoe meer sy gees in beheer van ons lewens het, hoe meer ons sy karakter het, hoe makliker raak dit, maar ook tegelijkertijd net sê dat ons karakters verskil. My vrou is 'n natuurlike geer, en ek moet dink en besluit, en die gees vra my te help, en dan somme maak, en dan besluit om gelowig te wees, en Vader se beginsels toe te pas, en dan besluit ek om dit te doen. So is 'n bietjie anders. So, Ja, dis interessant dat my man dit sê, maar hy is die een wat my geleer het van dankbaarheid. So ja, ons wil ook graag net dankbaarheid hier inbring, om net te sê dat as ons mekaar kan herinner daaraan, dat alles wat ons het of droom om te hê of te bereik, weet ons, kom van hom af. Niks is uit ons eie nie, en ons is so dankbaar vir hom. Maar as ons dit vergeet, ja, dan dink ons aan Hosea 2, wat so kosbaar is, en Deuteronomium praat daarvan, is dat moenie vergeet al hierdie goeie wat Vader vir jou gee nie. En as jy bly vergeet, dan vat ons na 'n plek wat ons in die wildernis toe inlei, en dan al hierdie bling bling en al hierdie leekshede van ons sal wegvat, maar in die eenvoud, dat vir ons wys, hy is ons voorsiener. En soos 'n goeie pa wil hy hê dat ons moet geseënd loop, maar dan ook loop soos wat hy is. ja, hy begeer 'n vrygewige en gewillige hart in Ja. geloof en dankbaarheid. Ja, blymoedige gees, mense wat gee uit sy wese uit. Baie mense kla makliker, te veel reën, te min reën, weerligheid geslaan, paaie lyk sleg, ook salarisse, alweer prysverhoging, petrolverhoging, en kom ons draai dit eerder na 'n ander kant toe. Kom ons oefen om hierdie dankbare lewenswyse te leef, dit wat Vader geniet om te hoor uit ons mond uit, geniet om te hoor het, sê ek gee nie om hoeveel die inflasie is, of prysverhoging, of wisselkoers, of wat ook al nie, maar dat ek in dankbaarheid leef, want my Vader is my voorsiener. Ja, en die rede vir hierdie reeks wat ons begin, is dat baie mense het ons, soos ons deur Suid-Afrika beweeg, die afgelope tyd, veral die laaste jaar, gevra oor tiendes en offergawes, en hoe doen ons dit, en hoe werk dit? In hierdie tydperk, wat ons dit opneem, so in die begin van die Bybelse jaar, die eerste maand, en op pad na Pesach toe, hoe ons baie dink aan, hoe kom ons uit slawerny uit, hoe kom ons uit Egipte uit. En deel van ons proses was om te dink aan ons vriende, en sê, wat is ons vriende se behoefte, waar trek hulle met hulle vrygewige harte. En ek moet sê, my wenkbrauw het nogal gelig, want vriende en familie kon ons nogal 'n lys maak van hoeveel ons vriende en ons familie gee, en mense help. Vir die mense wat hierna luister, ons vriende is net sê, is net well done vir julle lewenswyse, dis kosbaar. Maar dan ook vir ons almal is die goed is vir ons volksvreemd. En as ons by plek is waar jy op jou limiete hardloop, en daar is nie plek om nou vreeslik vrygewig te wees, en tiendes en eerste vrugte en allerlei goed te gee nie. Dan wil ek sê, is net, dis deel, omdat ons nie die woord lees en tree vir tree in geloof toepas nie. En dis 'n proses, want wanneer ek die detail deel in die res van die reeks, dan gaan jy dalk wonder, maar hoe op die aarde gee mens al daai goed? En dit kan oorweldigend wees, maar ek dink die eerste gedagte is net te besef, dat ons het 'n Egipte, slawerny, vrees, nie gedisipel nie rolmodelle nie, gebrek aan kennis, benadering oor al hierdie amazing gee-geleenthede wat Vader het. En wanneer ons dit gee, dan ontmoet ons in daai gee op die asemrowendste maniere, maar ons word getoets in dit. Om geestelik en fisies oor te gaan en uit Egipte uit te kom in ons finansies, om ons wêreldbeskouing te verander, is 'n proses. En in ons geval, Ja, dit het 'n klompie jare gevat vir ons om te verstaan
van hoe werk eerste vrug en hoe werk tiendes en dan dink ons ja, nou het ons dit en dan besef ons maar hier's ander tiendes wat ons nou nie van geweet het nie. Die meeste mense wat hier in boertjieland groot geword het en die boertjietaal praat, vir ons as ons praat van eerste vrug en eerste vrug op 'n oes en eerste vrug op deeg wanneer jy brood bak en eerste vrug in terme van kinders of diere of finansies of tyd. Die meeste mense is nie bewus van hoe enorm baie Vader dit herhaal in sy woord en wat is die seëning daarin om gehoor te gee daaraan nie. Wanneer ons praat van maak geloftes en betaal dit, dan onthou party mense dit staan in die skrif, maar ek het baie weinig mense teëgekom wat op daai manier leef in hulle besigheid en in hulle finansies. As mens sê tiende vir die leviet, die priester vir die feeste, die derde jaar tiende vir die weduwees en die vaderlose, hoe pas mens daai goed toe? En ek het self baie lank gestoei met Vader, dit sê Vader, maar mens kan nie al daai gee nie. Ons hoop dat in hierdie reeks ons jou kan help met dit. Dat ons jou kan aanmoedig, dat uit ons getuienis uit, jy kan oes, maar dat jy ook tegelijkertijd weet dat, alhoewel ons al baie gegroei het in dit, is ons nog ver van hoe Vader dit daar gestel het. Ons moet nog baie groei. So gaan Matteus 23:23. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, skynheiliges, want julle gee tiendes van kruisement en vinkel en komyn, maar julle het die gewigtigste van die wet nagelaat, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge moes julle gedoen het, sonder om die ander na te laat. Okay, so die gehoor in hierdie skrif is, Yeshua praat by die tempel 2000 jaar terug in Israel met die Joodse gehoor, met die leiers. So iemand kan maklik sê, oei, dat het dit met my te doen, maar ek wil net gou die fokus net trek, sê is, buite die tegniese gee, en ek wil Jesaja 1 sê, lees julle Jesaja 1 saam Matteus 23:23, en wat Vader sê, die reg en die barmhartigheid en die trou, daai is belangriker, dit weeg swaarder, maar moenie ophou om die tegniese te doen nie, die gee van tiendes en korban en eerste vrug en alle ander goed, en ons gaan dit so hanteer deur die reeks. So, ons teikengehoor is mense op wie se hart dit is, mense wat al reeds hierdie vrae in hulle harte vra, mense wat wil weet hoe, en ons wil graag vir jou, as jy deel van die teikengehoor is, sê kom stap saam met ons deur hierdie verskillende tegniese geepunte en kom ontdek die enorme blessing wat Vader het saam met dit, in verhouding met hom en beginsels wat hy het en opbrengs uit dit uit. Ja, om af te sluit, ons doel oor hierdie reeks om jou te bemoedig, jou aan te moedig en te getuig oor hoekom ons dan sluit ek jou daarby in, hoekom ons 'n pad stap van gehoorsaamheid en geloof. Al is dit reis, al maak ons voetfoute, al dink ons dit so en dan moet ons volgende jaar dit weer aanpas. Dat ons kan weet, dat Vader deur sy woord en deur sy gees ons lei. En ons gaan moet aanpassings maak, ons gaan nie arriveer nie. Binnekort is Yeshua terug en dan gaan ons in perfekte lering, gaan ons saam met hom aanbid. Jesaja 66 praat van Shabbat tot Shabbat en nuwe maand tot nuwe maand gaan ons saam met hom wees. How amazing is that? Mense sê, okay, die vervoer, sê ja, hy het vir Philippus, ek dink dit gaan so iets wees, ons gaan maar nog ontdek hoe. Maar kom ons stap in gehoorsaamheid tot daar en ons geniet die hulpmiddele, die geleenthede wat hy vir ons gee. Geniet die reeks.